Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, sì. Le finestre mostrano tutto il mio cuore che è acceso. Chiudi dentro me la luce che ho incontrato per strada. Sogno all'orizzonte, manca le parole. Io sì, lo so che sei con me, tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Time to say. Van zijn leven, want ik denk dus, het is niet een rouwdienst, maar een dankdienst. Omdat de Heer omgegeet voor allemaal van ons, maar bijzonder voor jullie. Kom ons bid samen. Onze Hemelse Vader, ons dank je dat ons vandaag hier zo saam mag wees en dat ons mag dank voor die leven van Stefan. Ons dank je Heer dat ons ook vandaag mag weet dat hij leeft, dat hij bij u is. Vra dat u nou met ons sal wees, dat u ons sal troos, maar Heere ook dat ons hoop sal hê. In die naam van ons Heere Jesus Christus bid ons dit. Amen. Goed, ons gaan een hele paar liedere sing. Ek dink nie ons gaan staan nie, ek dink is goed om so te bly sit, ons die hele paar wat goed kan sing. Die eerste lied wat ons gaan sing is Psalm 33 vers 1. Ek vind, Nas, sal jy vir ons insit. Begrafenisbrief lees. Op die dag van 19 oktober 1975 is die levensboek van Stefan ter Blanche geopen. Daarin is sy lief en leed ingeskryf. En op 21 maart 2024 is die laaste hoofstuk voltooi. Deur ons hemelse Vader se besluit is sy gees terug na God, die gewer daarvan, en is sy liggaam terug na die aarde, soos dit moet,
nagelaat deur Mitsie van Rensburg, Noah ter Blanche, Stefanus en Ansel ter Blanche. Ons gaan saam lees vanmorgen uit 2 Korintiërs, 2 Korintiërs 4, vanaf vers 16 af. Voordat ons lees, kom ons bid net saam. Heere ons God, U is al wat ons werkelijk kan troos. U hou ons leven in die hand. U is bij ons. U troos ons. U is ons Vader. Ons vra dat wanneer ons vandag luister, dat U deur die Gees en Woord ons bij ons sal wees. En Heere, dat ons ook vol hoop en moed sal wees. Ons vra dit in die naam van ons Heere Jesus Christus. Amen. Ons lees uit 2 Korintiërs 4 vers 16. En daarom gee ons nie moed op nie, want selfs al vergaan ons uiterlijke mens, word ons innerlijke mens van dag tot dag vernieuwe. Ons lichte en tijdelijke verdrukking bewerk voor onze gewichtige en alles oortreffende eeuwige heerlijkheid, terwijl ons niet let op die zichtbare nie, maar op die onzichtbare. Want die zichtbare is tijdelijk en die onzichtbare eeuwig. Ons weet toch dat wanneer ons aardse tentwoning afgebreek wordt, onze gebouw het wat van God komt. Een eeuwige woning in die hemelen wat niet met handen gemaakt is nie. Kom ons sing saam Psalm 23. Psalm 23, dis regs bo die eerste vers. Net onze herderlijke mensen schapen en dan weer leef in die veld van mode groen. Met zachte hand dan leid ons de bakkers, zo rust die Heer zo met hij ook aan mij gedoen. Hij laat mijn ziel in, leid mijn zwakke schreden, Ek het hierdie gedeelte om 2 redes gekies. Die eerste rede is die geschiedenis. En die tweede rede is nie net die verlede en die geschiedenis, maar die hede. Die realiteit van wat nou is en wat in die toekomst sal wees. Hierdie is een van die kostbare gedeeltes in die Heere se woord waarin hy vir ons sê, hy kyk anders as wat ons kyk. Voor ons kyk ons en ons sien die uiterlijke mens en ons sien hoe dit achteruit gaan in Stefanse geval en ons sien hoe die mens wat ons geken het en die mens wat vol lewe was, wat jonk was, sy lichaam achteruit gaan en dan eindig dit soos vorige week. Dan eindig dit en dan sterf ons. Dis hoe ons kyk. Maar die Heere kyk heeltemal anders. Die Heere sê, en dis die gedeelte wat, hy sê, ons gee nie moed op nie. Al is ons uiterlijke mens, ons lichaam, bezig om achteruit te gaan. Al is ons lichaam stadig maar seker bezig om te sterf. Ek denk allemaal wat hier is, is oor 25. Op 25 begin jou lichaam te sterf. Dan is jou lichaam bezig om minder nieuwe cellen te maken als wat daar sterf. En elke mens lichaam is stadig maar zeker bezig om te sterf. En met partij gaan dit vinniger. En met partij duurt dit baie langer. Maar die Heere sê, ons word nie moedeloos, al is
ons lichaam bezig om achteruit te gaan. Want ons bestaan nie net uit een lichaam. Ons bestaan uit baie meer as net een lichaam. Ons bestaan uit een lichaam en een gees. En dis wat 2 Korintiërs sê. Die Here sê, al gaan jou lichaam achteruit. As jy kind van die Here is, gaan word jou gees, en die woord hier is nuter of jonger, word jou gees jonger elke dag. Al vat die kanker en vreet die kanker aan ons. Al is daar verskillende siektes en is ons nooit weer wat ons was geweest toe ons jonk was. Innerlik word ons dag na dag nuter, jonger. En as ons dink aan Stefan se lewe, dan is hy jonk, wat sy lichaam agteruit gegaan het, wat sy lichaam gesterf het, wat die kanker gevreet het. Maar kanker en geen siekte kan aan jou gees raak nie. Jou gees kan nie kanker kry, kan nie siek word. En dis die beeld wat die Here gee. So ons allemaal het nou gelees in die brief, dat Stefan se lewe het begin op 19 Oktober 1975, en hy het geëindig 21 Maart 2024. Dis sy lichaam. Dis die geskiedenis van sy lichaam. Maar die 21ste Maart, was ook Stefanus en Ansel se huwelikse herdenking. En kom ons sit hom net gou af. Dit was ook Stefanus en Ansel se huwelikse herdenking. En op die dag is die dag wat Stefan se lichaam gesterf het. Dis sy sterfdag hier op aarde. Maar as hierdie tekst sê, jou lichaam word jong, jou gees word jonger en jonger, dan is dit Stefan se geboortedag in die hemel gewees. Dis sy verjaardag by die Here. Is hy op sy jongste geestelik gewees. En dan kan daar geen veroudering intree. Dan word hy nie meer ouer. Dan is hy vol lewe. En dis hoekom die Here sê, ons word nie moedeloos nie. Al word ons ouer, al is daar kanker, al stop die lichaam, die gees word nuter. En dis die dubbele. Aan die een kant is ons hartseer, want ons gaan Stefan mis. Ons gaan Stefan nie meer sien nie. Maar aan die ander kant, as een mens dink aan die afgelope maande, met die leiding waardeur hy is, dan is ons dankbaar dat hy nou op sy jongste is. Is ons dankbaar dat hy nou by die Here is. So ons dink aan die verlede, aan die tyd wat hy by ons was. Die tyd wat hy in julle lewe was. En die tyd wat hy in Noah se lewe was. En dis die verlede. Maar die realiteit van die hede is, dat wie hy is, leef. En is gebore in die hemel. Wie hy is, kon nie doodgaan. En dis die troos vir vandag. En daarom sê die gedeelte, ons word nie moedeloos nie, en want ons kyk, let nie op die sigbare nie, ons kyk nie op dit wat ons kan sien nie. Alhoewel dit belangrik is, want dis wat ons mis. Ons soek een mens waarin jy kan vashou, een mens wat jy mee kan gesels, een mens waarmee jy jou dinge kan deel in jou lewe. Ons mis dit. Maar hy sê, ons let nie op die sigbare, maar op die onsigbare, want die sigbare is tydelik. En die onsigbare is van ons ewig. Die sigbare is 'n oomblik. Dis 'n moment teenoor ewigheid. En Stefan en sy broer is saam in die ewigheid. En leef voluit saam. Dis 'n ewige lewe en dis lewe soos wat ons nie hier op aarde kan leef nie. En dis die troos. Dis die troos van die hede. Maar dit gee ook 'n troos vir die toekoms. Want eens dan sal ons mekaar weer sien. Die 21ste was nie 'n afskeid, dat ons mekaar nooit weer sien.
Maar die 21ste is iets van tot ziens, tot weerziens. En dis wanneer julle as 'n gesin weer by mekaar sal wees. En dis die toekomsverwagting. Daarom natuurlik op 'n begrafnisdiens en dink ons aan die fisiese. Maar daar is die troos van die toekoms. Die troos dat hy leef. En hy sê, ons weet toch dat wanneer ons aardse tentwoning afgebreek word, ons gebouw het wat van God kom, is ons lichaam. Ons tentwoning word afgebreek. En die beeld is besonder. Want niemand bly in 'n tent nie, vir ewig. 'N tent word blootgestel aan wind en weer. Hy kry skeure, die naad raak los. Party se tentwoning word net vinniger as 'n ander een sin afgeslaan. En Stefan sin is besonder jonk afgeslaan. Maar daar wag 'n tentwoning. Dit is nie 'n tentwoning wat vir ons wag, dit is 'n ewige woning. En hy kan nie weer siek word. Hy kan nie oud word. Hy kan nie moedeloos word. Hy is nou omring deur die volmaakte liefde wat perfek is. En dis ons troos. En as ons dankbaar vir die oomblik wat hy hier was, is ons dankbaar vir al ons geliefdes wat 'n oomblik hier is. Maar 'n oomblik teenoor ewigheid, dis die belangrikste, die ewigheid. En ons dank die Here dat Stefan by die Here was, veral in die laaste tyd. En ons dank die Here vir sy geloof. Nou weet ons, in die toekoms lê daar vir ons almal, in die volgende tye, tyd wanneer die tentwoning skeur, tyd wanneer die tydelike ophou en die ewige aanbreek. En dan kom die volmaakte. Stefan se geboortedag in die hemel. En julle huweliksherdenking. Dit is 'n besondere dag. En dit mag nie net deur hartseer deurdrink word nie. Maar dan moet ook ontsettende dankbaarheid wees. En dit beteken nie dat mense alleen is in die komende tyd. Dit beteken dieselfde Here wat by Stefan was en by wie Stefan nou is, is by ons. Ons is nie alleen nie. Ons gaan nie die pad in sonder die Here nie. Hy is by elkeen van ons. En ons kan net aan hom vashou. En die mooie wat die Here in sy woord sê, is hy sê nie jy moet aan hom vashou nie. Jesaja sê, die Here sê, ek hou jou vas en ek vat jou hand. Want hy weet ons los maklik. Ons is net mense en ons los maklik. Maar ons Here los nooit. Hy hou vas. En dis vir ons die troos. Aan die hand van die Here sal julle die toekoms loop. En dan dink mens nou is julle alleen. Julle is nooit alleen. Die Here is by julle. En voor julle lê die volmaakte. Daar's nie eensaamheid voor julle. Daar's lewe. Amen. Kom ons sing saam lied Psalm 116. O Here, wie kan my vertrouwen hier? O Lord, stel mij vrije wel baan. En roep op mannen al mijn leven zwaar. Wees ik mij hoop, mij, en mij keer op keer.
Saam. Onse Vader wat in die hemel is, laat uw naam geheilig word, laat die koninkryk kom, laat uw wil geskied, in die hemel net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagelikse brood en vergeef ons ons skulde, net soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Ons gaan saam sing die laaste lied en daarna gaan ek die seën van die Here oor ons uitspreek. Kom ons sing saam, ek sien 'n nuwe hemel kom. Ek sien 'n nuwe hemel kom. Seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met julle almal. Amen. Ons gaan nou geleentheid gee dat ek dink Josef gaan 'n huldeblyk gee en dan gaan Erik bedankings doen. Okay, hallo julle. My naam is Josef. En dit was vir my 'n moeilike ding om voor te berei vir iets soos vandag. Ek het ook hierdie jare het ek ook maar 'n paar stampe en stote gehad en soos ek ouer raak het die stampe en stote al hoe harder geraak. So toe ek 'n jong man was kon ek nie daaraan dink dat trane vlak lê nie, maar die trane lê deesdae baie vlakker as wat dit in die verlede gelê het. So ek hoop ek kom deur die praatjie vandag. Maar ek dink in ons almal se lewens is daar goue jare. En vir my is daar enkeles wat uitstaan en dit is byvoorbeeld hoe ek my vrou ontmoet het, die geboorte van my kinders. Maar ook die tyd saam met Stefan en ek het die eerste keer vir Stefan ontmoet toe hy nie nog in doeke. So oom hulle in die karavaan in Buffelsbaai se karavaanpark en ons het Lego gespeel. En Stefan het toe al gepraat van gravitational levitation en ek het net gesê hy wiele lyk vir my cool. So ek het nie regtig sy fisika brein gehad nie, maar ons het groot geraak en ons het saam begin surf. En daai tye in die water en ek het honderde ure saam met Stefan en van ons ander vriende hier in die water deurgebring en dit is my goue jare. Die tye waar Stefan 'n absolute sleutelpunt in ons vriendekring was. Hy was vrolik, hy was vriendelik, hy was geliefd deur almal. En as ek dink aan die goeders wat hy ingebou het in my lewe, is goed wat uitstaan is soos 'n liefde vir musiek wat ek nie sou gehad het as dit nie vir Stefan was nie. Hy het dit absoluut vir my lewendig gemaak. Hy het daar gesit met sy kitaar in sy kamer op Buffelsbaai.
en vir ons gitaar gespeel en probeer sing. Ons kon nie een reg sing nie. Maar soos ons miskien een of twee wijntjies gedrink het, het kon ons allemaal beter sing, of het het beter geklink. En as ek dink aan die ander dinge, iets wat in die laaste tyd miskien nie so sigbaar was van Stefan is, hoe hy mense wou help. As ek vir Stefan een probleem kon gee om op te los, maar op dieselfde tyd kan hy een mens help. Dit is vir hom die grootste voorreg. Ek het een oggend het ek hom gebel, ek was daar by Buffels Baai en ek het so 'n ou blou kombi gehad wat meer stikkend as heel was. En hy het gesê die ding wil nie ry nie. En hy het gekom met 'n bakkie vol tools en hy is daar onder die kar en op 'n kol moes hy 'n skroewedraaier agter by 'n elektriese part indruk. En dan moet ek start en dan ry die kar. Verstaan die kar. Maar wat ek nie gedoen het, is ek die kar in rad gelos en ek is amper oor Stefan. En hy het daar 'n paar groot woorde gesê, maar anyway, ons het die kar in die gang gekry. En ek sal nou een beeld wat ek ook het, is een oggend het oom gebel en gevra of oom hulle die lang leer kan leen. En Heini en Stefan moes oorkom om die leer te kom haal uit die kellerverdieping uit. En Heini is 'n groot man, hy lyk amper gelyk soos Erik en Stefan is self nie te klein nie. En toe ons by die huis aankom, toe staan die twee manne so half verwese hier voor die deur. My pa vra vir hulle wat gaan aan, hulle sê nie hulle wil die leer kom haal. My pa sê mag na die leer. Hulle sê nee nee oom, ons is bang vir die spinnekoppe daar binne. Toe wou hulle nie dit gaan doen nie. Maar ek een ding wat vir my regtig hartseer maak is dat ek wou nog vir oulaas vir Stefan vra sê onthou jy nog en praat oor daai goue jare in my lewe en in ons almal se lewens wat saam met hom groot geraak het, sy neefs wat almal hier is wat ook altyd uit op Buffels Baai was. En ek gaan dit verskriklik mis. En daar was bitter min goed wat as ek met Stefan oor gepraat het, dat hy nie reeds daarvan geweet het nie en vir my kon inligting gee wat ek gedink het ek onderwerp verstaan, wat hy eintlik bietjie beter verstaan. Ek het een keer met hom kom praat oor dinge in die supply chain, my wêreld is in die supply chain. En soos ek met hom gesels, toe kom ek agter, maar die man weet eintlik wat hy aangaan. Hy verstaan dit eintlik. En volgende ook vir Helmut gesien het, wat sy kamermaat was in Stellenbosch, waar ek ook een paar keer gaan loseer het, by Tassenwijk, het al sy boeken so in een rij teen die muur afgestaan, en was nie een boekrak nie. En ek het daarby om gesit en gesê, luister Stefan, moet ons nie die goed op een boekrak kry nie. Toe sê, maar hoekom? Daai kennis is nou in my kop, daar is nie meer waarde in die boek nie. En dis absoluut hoe hy was, sy kop was vol kennis. Slim kerel. Maar ek gaan hom verseker mis. En ek weet, hy sit nou iewers op 'n perfekte lift, iewers met die wind in sy hare, en hy surf lekker. En een van die dae gaan ons allemaal wat saam met hom gesurf het, weer saam met hom surf daarbo. En dan wil ek afsluit, om te sê dat my tweede ouers is Tannie Ansel en oom Vaan. En julle het baie in my lewe ingeploeg oor die jare, en ek is verskriklik dankbaar daarvoor. En die mooiste voorbeeld wat ek het van 'n pa, is wat oom nou doen vir Tannie Ansel en wat oom gedoen het vir Stefan in sy laaste jare, in sy laaste maande. 'N wonderlike voorbeeld. Ons is baie lief vir hom en ek gaan hom baie mis. Dankie. Goeiemôre almal. Ek is Stefan se jongste neef op die stadium gewees, toe al die klein neefies en goed nou ingekom het. Net 'n paar bedankings vir wat ons te vir ons hulle graag wil deurgee. Ons moet eerstens dankie sê vir Dominee Paul en vir die gemeentesusters vir al die tee en die koffie en die verversings na die tyd. Vir Dr. Petra Bouwer vir sy onbaatsugtige diens wat hy aan Stefan aan die einde gegee het. Ons te vir ons wil graag dankie sê aan almal wat gereeld gebel en gebid en opgevolg het en omgegee het. Ook dankie sê vir al die mense wat vandag hier is, vir almal wat gekom het, almal wat Stefan 'n invloed op hulle lewe gehad het. En aan die einde wil ons dankie sê vir oom Stefans, Tannie Ansel, Mitsy en Noah, wat die tot die heel einde alles wat hulle opgeoffer het, sal ons nooit kan verstaan alles waardeur hulle is. En ja, net vir hulle dankie sê vir alles wat hulle gedoen het. En in die laaste plek waar die dominee op die klok gekover het, is vir die Here dat hy vir Stefan aan ons geleen het. En dat ons, dat ek so geseend was en almal hier, dat ons hom kon ken en hy deel van ons lewens kon wees.
Dankie julle. You're not really gone as long as I've been.